Goed, ons gaan nou begin met 'n baie sensitiewe 'n deel wat ook deel van God se geregtigheid is volgens die leringe, en dit is seker een van die aspekte wat die meeste misverstaan, misbruik, wangebruik word, en dis naamlik onvoorwaardelike liefde. Vandat ek klein was, het ek al gehoor, God die Vader is onvoorwaardelike liefde en God is net liefde. Nou, ek gaan dit sommer reguit sê, hierdie is 'n baie sensitiewe area waar ons nou in geraak. Want weet jy wat, as die kerk dit sê, dan maak die Bybel nie vir my sin nie. Dan maak 'n klomp goed nie vir my sin nie. Want ek kan nie die kern, ek kan nie onvoorwaardelike liefde wees, maar ek is wreed, ek is jaloers en al daai tipe goed nie. En dis die karaktertrekke wat hulle vir God gee. Hy is jaloerse God, hy is 'n wrede God, hy is en al daai negatiewe goed, maar hy is ook onvoorwaardelike liefde. Maar dis hoekom ek sê, die wêreld het God na hulle beeld begin skape. Ons kyk môre verder.